Hallo en welkom hier so by Farmspace Baler Challenge 1 Februarie 2023. Right, ons lyn 12 balers op. Een van hulle is die McHale V6-750. Ek weet seker maak ek sy modelnommer reg kry. En hierdie jaar gaan ons ook nog iets anders doen. Ons gaan julle die ouens wat daar is gaan ons toelaat om geld op die goeders te sit. So ons gaan die balers opvuil soos hulle met die perde doen daar. So jy koop 'n baler, jy besluit wat jy een gaan wen en dan is dit die een waarop jy jou geld het op die einde van die dag. Gooi die geld in 'n kitty en dan deel ons die goed op tussen die wenners. In elk geval, ons kyk 'n bietjie, ons praat met Davel en kom ons hoor 'n bietjie hoekom is die McHale een van die contenders. Davel, hoe lyk dit? Frankie met jou, André. Nee, wat rustig, die goeders hardloop. Lekker. Right, lekker. Nee, wat die jare is sommer dik aan die gang, nee. Nee, hy is al klaar amper om. Right. V6-750 variable chamber baler. Vertel my gou so 'n bietjie meer McHale. Waar kom hulle vandaan en ja, waar het hierdie baler uitgepop? Ja, André, McHale word in Ierland vervaardig. So ja, dis 'n Ierse baler. Ja, ons stap nou al 'n lang pad saam met die McHales. Jupidex en die McHales het 'n goeie verhouding. En ja, soos ek sê, hy kom uit Ierland uit. En ja, ons het gedink daar die behoefte sal wees om bietjie van jou vaste kamerbalers af te gaan na die veranderlike kamerbalers. Oorsee is dit baie gewild, die veranderlike kamerbalers. En ja, ons ouens met kuilvoer en daai tipe. Ja, die ouens wat kuilvoer baal en so, weet, en baal, weet, sny en baal. Ja, en dan natuurlik die voordeel van die variable is natuurlik jy kan jou baalgrootte bepaal wat jy wil maak. Jy kan van 'n 600 deursnee baal maak regdeur tot 'n 1.675 baal. So afhangende van jou operasie, om binne die wetlike hoogtes te bly op jou trokke en met die transport wil ou daarom partykeer kan speel met jou baalgroottes. Ja, dan kan ou as jy 'n kleiner baal maak en die 3 lae opkry en jy kan jou tonnemaat opstoot. So met ander woorde, jy kan 'n vol vrag laai en jy is steeds binne die wetlike hoogte. Uitstekend. Nou kom ons begin sommer hier by die pick-up, nou by die begin hier by die PTO power. Wat hier deur gaan en hardloop na daai radkas toe. Wat gebeur dan met hom? Andre, ja, die radkas is 'n senter radkas. So met ander woorde, jou PTO bring jou krag na jou radkas toe en hy versprei dan na jou pick-up toe en na jou kamer toe. So een kant gaan pick-up en die ander kant gaan na die balkamer toe. Dis reg, ja. En dan sê vir my die pick-up self, waarna kyk ons camless? Ja, hierdie is 'n cam pick-up. 2.1 werkswyte pick-up wat hy op het en hy ja, soos ek sê, is 'n 5-rail pick-up wat hy het. Nou luister jy daar binnekant is so 'n stuk teflon besigheid. Hoekom het hy teflon daar? Ja, dit is 'n sluitplaat wat hy daarin het. Dit is wat dit ja baie met slytasie natuurlik en natuurlik vir materiaalvloei. Is hy actually bietjie gladder as die ander goeders? Ja, hy is gladder. Hy ja baie, soos ek sê, vir slytasie en natuurlik vir materiaalvloei. Ek was maar gou 'n bietjie oop hierso. Gaan daar. En dan ons gaan check hierso. Lyk jy nou hierse, ja, kan sê is 'n lekker hoë baler hierdie, nee. Ja, André, is lekker op bies gebou. Dit is tipiese 'n kontrakteursbaler. Die balers is gemaak om elke dag te werk, om hard te werk. Ja, jy kan sien, die bande wat hy op het, hy het 'n 9 ton as onder hom met die baler en dit is nou om die daai swaar bale bal vir bal dag vir dag te doen. So ja, en hy het ook baie, maar jy sien baie elektronika en al daai goed op die balers nie, nee. Nee, Andre, nee, hy is maklik om te gebruik. Hy het niks snaakse goed, fancy goedjies nie. Ja, as jy maar net altyd kyk dat jy olie het, as jy olie in jou op jou kettinge het en weet jy kyk dat jou grease vol is. Jy kan in die cap kan jy hom stel op jou skermpie, kan vir jou sê hoeveel grease is oor en hoe min of hoe baie het jy nog oor. So ja, as jy kyk dat dit reg is, dan gaan die baler vir jou goeie diens gee. Dan loop hy. Okay, right. So sy power, hy kom hier, hy dryf hier vanaf aan en dan hierdeur neem ek aan, dryf hy dan jou belt aan. Dis reg. Daai kant, nee. Agtertoe, ja. Agtertoe en dan hierdie, waarvoor is hier, jy sê seker hierdie rollers wat hier binnekant is hier onder wat hy dan hier vanaf aandryf. Ja. Ek sien ek raak slim in die tye. Ja, nee, jy raak gelukkig.
Okay, en dan sê vir my, jy het gesê groot bale van hoeveel tot hoeveel? Jy kan 'n minimum deursnee van 600 tot op 'n baalgrootte van 1675 kan jy hom. Dis so ek kan lekker mini baaltjies op te maak. Ja, jy kan lekker speel met hom En dan verduidelik vir my hier vanaf die krag wat hier inkom, hy gaan nou net pick-up toe as ek hom reg kyk. Dis reg, ja, hy jou krag kom in van jou pick-up af en hy dryf dan jou hy begin hy die belde te dryf. Eers jou rollers te dryf en dan jou belde en dan begin hy jou bal te vorm in die kamer. Wat ek like is hierdie is sommer 'n gewone standaard bering. Ja. Ek kan hom enige plek koop. Ja. Is wat is 'n gewone 205 wel FD 205. So 206. 206. So yes, ja, ek sal nog 'n verkeerde bering weer aankom, nê. Ja. En hierdie griespunte, is maar net center griespunte. Ja, daai is maar center griespunte behalwe nou vir jou outomatiese grease-meganisme wat hy op het, is daar punte wat jy van hier af kan grease en dan oralste hier waar hy vir jou aandui, is daar punte waar jy hom met die hand moet grease. Maar hulle is net so elke nou en dan met hulle met grease. Dis nie te veel nie. Nie te veel. Jy sê hy het 'n dropfloor ook in, hè. Hy het die dropfloor in wat jy outomaties kan laat sak binne in jou cap en hy dan ook al sy sensortjies, sy messe se sensor, die dropfloor se sensor is alles jou netmeganismes en is alles interchangeable. So sou jy 'n probleem met een sensortjie optel, kan jy 'n ander een afhaal. Net kyk of dit die fout is, net ja, of jy kan byvoorbeeld jou messe in uithaal want hy skree nie in die cap nie. En jy kan op die skermpie sien of hulle in of uit is. Jy kan jou messe vat op 'n ander plek sit en gebruik. Ja, totdat jy nou 'n ander sensortjie gekry het, dan sit jy hom in, dan gaan jy weer aan. Wat sê vir my hierdie rooi ding? Dis 'n tensioner bus. Ja. So ja, jy tension op die rubber as hy net so 84 mm lank is, dan weet jy jou jockey is getension. Okay, awesome. So jy sorg dat hy styf vas is en dan sê hy reg. Ja, dis maar baie min punte wat jy eintlik moet na kyk. Hier onder sit een en dan aan die ander kant is ook 'n paar punte wat waar jou tensions kyk en dan natuurlik binne in jou pick-up het hy ook tensions wat jy maar net gereeld moet nagaan en kyk. Sê vir my, en julle het nou al 'n paar van hierdie balers wat nou al so 3 jaar in die mark is en wat loop, wat is die terugvoer van die boere af toe dis? Nee, die ouens as jy hom koop, die variable koop vir transportdoeleindes, ek bedoel hy werk 100% want soos ek sê jy kan jou bal grootes manipuleer en dan ook as jy natuurlik vir jouself voer en jy wil nie 'n klomp bale uitruil nie, dan kan jy op 'n 1.6 bal werk en jy laai net 1 of 2 bale en jy gaan aan. So ja, die ouens wat variables het op hierdie stadium is baie gelukkig met hulle en dit werk vir dit waarvoor hulle dit aanwend. Uitstekend. Nou Davel, sterkte vir die resies en ja, mag dit goed gaan. Dankie André. Right, so McHale V6-750 variable chamber op Baler Challenge 1 Februarie 2023 daar by Waltrek buite Parys. Ons gaan vir julle daarso sien. Hoop 'n pret wees, maak seker dat jy daar uitkom. Dis hier van Farmspace af tot volgende keer. Groete.